Hartelike goeiemôre. Ek groet julle vanoggend weer eens in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. My naam Kurt Jordaan, my bedieningstaal vir Jesus Stand Up for Jesus. Ek dank u vir die absolute voorreg om altyd lekker woord met mekaar te kan deel, bietjie brood te kan breek uit die hartkamer, uit die senterpunt van my hartkamer uit. En ek wil vandag wil ek die geleentheid gebruik maak om bietjie te gesels oor iets baie spesiaal wat die Here die laaste week, twee weke op my hart kom druk het. En dit is baie waardevolle riglyne in gebed. Baie mense kom soms by my en dan sê hulle vir my, Kurt, ek weet nie hoe om te bid nie, ek weet nie waar om te begin nie, ek weet nie hoe om te bid nie, en partykeer bid en dan voel ek of ek in die dak vas bid. Maar die Here hoor elke gebed, en of jy nou 'n sondaar is of nie 'n sondaar nie, God sien, hoor en weet alles. En ek het die wonderlike voorreg vandag ontvang om bietjie waardevolle raad en wysheid met almal te kan bedien en ek het so 7 jaar se ondervinding in die bevrydingswêreld en wat ek permanent in God se koninkryk werk hier buitekant en ja, die Here se tyd is nooit te vroeg, nooit te laat, sy tyd is altyd perfek. Die woord sê mos ons is almal oorwinnaars in die Here Jesus Christus, en ja, vir hom is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Maar voor ek begin wil ek graag dat ons vanoggend saam oogies toemaak en dat ons net bid dat die Here se seën oor hierdie leerstelling sal wees. Maak saam met my oë toe. Vader, ons kom vanoggend in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus wat die weg, die waarheid en die lewe is. Kom ek vanoggend opnuut na U toe, U wat God skepper is van hemel en aarde. Here, U is ek is God van Abraham, Isak en Jakob, U wat koning is van volke, van nasies, U wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Ek prys U vanoggend vir die absolute voorreg om hierdie geleentheid te kan gebruik om U te aanbid en dien as die God van die onmoontlike, die God van meer as genoeg, die God wat gee ver bo dit is wat ons vra. Here, U is die eerste, die laaste, die begin en die einde, die Alfa, die Omega, die leeu van Juda, God van Dawid. Ek prys U vir hierdie pragtige dag. Here, mag U naam geheilig word, mag U koninkryk kom, mag U wil geskied. Vader, soos in die hemel, my God, Here, net so ook hier op aarde. Ek bid ook vandag, Here, dat U seuns en dogters op aarde sal verheerlik deur die krag van die Heilige Gees wat binne ons lewe, maar ook dat ons U sal verheerlik deur ons geloof en gehoorsaamheid in die woord. Die woord sê, wat help dit ons noem U Here, Here, en ons gehoorsaam nie die woord nie. Here, ek bid en ek pleit by U vir 'n wag voor my mond, dat U my tong sal knoop, dat ek vandag net sal spreek wat van U afkom. Ja, Here, dis my voorreg en my eer om instrument vir U te wees. En ek bid dat U die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder en dat U die praatwerk deur my sal doen deur die krag van die Heilige Gees wat binne my lewe. En dis my gebed dat die saad wat vandag en elke broer en suster in die Here Jesus Christus wat na hierdie video of hierdie voice note luister, Here, laat die saad wat in hulle harte val, dat U daai saad sal bewaar en beskerm, kunsmis en water sal gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Dankie Here, dankie my Vader dat U altyd my gebede verhoor. Die woord sê U verhoor die gebed van 'n sondaar. U verhoor die gebed van 'n regverdig. Ek prys U Heilige Naam weer eens vir die voorreg om in U naam te kan spreek. Dankie vir die gesag, die autoriteit wat ek van U af ontvang het in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. My liewe broer en suster, altyd lekker om te kuier. Elke voorreg wat ek kry is vir my so spesiaal en ja, natuurlik elke liewe persoon wat die Here op my pad stuur is vir my prioriteit. En ek hanteer elke persoon, omdat ek weet elke persoon wat God geskaap het, goed en sleg, is deel van sy skepping, van sy perfekte wil en plan op aarde. My liewe broer en suster, ja, ek gesels bietjie vandag oor waardevolle riglyne vir gebed wat die Here wil hê ek moet vanoggend so bietjie met almal deel. Baie van ons het nie daai spesiale verhouding met God nie, en die Here wil hê ek moet vandag net so paar riglyne gee wat miskien net 'n deurbraak ook in jou verhouding met God kan wees, en net so paar punte wat ook op my hart lê wat ek ook geleer het in my lewe natuurlik met jou te kan deel wat vandag aan hierdie kant sit. Ek wil vir julle sê, hierdie is nie 'n fisiese leerstelling nie. As jy 'n leerstelling wil gaan luister wat ek oor gebed gemaak het, dan kan julle gaan kyk op my YouTube kanaal, selfs op hierdie staan op Jesus Facebook kanaal, en kan julle gaan kyk onder die krag van gebed. Dis 'n leerstelling wat ek gemaak het, wat ek ook baie van ons gebede en wonderwerke en deurbrake wat ons al hier buitekant ervaar en beleef het in die bevrydingsveld, die oorlogsveld waar ons beweeg, wat die Here wonderlike wonderwerke
en ons gebede ook verhoor het, wat speciaal, wat altijd na by my hart sal wees. So ja, die leerstelling is spesifiek wat ons bietjie gaan delf het in die skrif, en wat ek ook bietjie my ervaring, wat ek al ervaar het en beleef het in Suid-Afrika, veral in Suid-Afrika waar ek beweeg, waar die Here totaal en al ingetreed, krachtig ingetreed, en dat ek vir julle sê, die Here, ons lewe in hom, en hy lewe in ons, hy is in ons, om ons, hy is oor ons, ons kan nie, maar ons weet ons Vader kan, en daar is baie, baie krag in gebed, veral vir die, wat gehoorsaam is aan die Here. As jy wil een leerklim saam met die Here, is daar een woord, en dis gehoorsaamheid. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. My liewe broer en sister, die beste gebed, is natuurlijk die gebed wat direct uit die hart uitkom. Dit is die beste gebed, die Here hou daarvan. Jy moet met God een geestelike, gemeenskapelike verhouding hê, veral in jou gebed. Jy moet een ernstige, hoe kan ek sê, op enige tyd van die dag moet jy met God kan gesels. Dit is vir God so spesiaal, en God wil met jou een verhouding hê. Gebed is een van die grootste aanvalswapens wat ons as Christene in die geestesrealm het. Ons weet gebed en vas is van die grootste aanvalswapen wat daar is, en die Here wil vandag vir jou sê, as 'n kind van die Here, dat jy moet glo in dit wat jy glo. Jy moet glo dat hy in en om jou is, en dat hy daar is vir ons, en dat hy lief is vir ons, en dat hy graag wil deurbrake bring en ook krachtig intree in elke van ons lewens. Nou, God is gees. Ons moet vir God in gees kan aanbid, dis baie, baie belangrik. Ek deel graag een paar waardevolle wenke en riglyne as dit by jou gebedslewe kom. Hoe kan ek sê, vir my het dit soveel deurbraak en oorwinning in my verhouding met God gegee. Na 7 jaar se aktiewe diens in die Koninkryk van God het ek soveel wysheid en ondervinding van die Here se teenwoordigheid op aarde ontvang. Hy het my so baie kom leer, en ek deel my ervarings en, met liefde met elkeen van julle. Dit is verniet, dit kos julle absoluut niks nie, en al wat dit jou gaan kos is tyd. Vertel, jy kry vir jou 'n pen en papier nader, en maak notas, en God het die leerstelling natuurlijk op my hart kom druk, en ek wil hê jy moet dit saam met my geniet vandag. Vertel, ek kan nie regtig sê dis 'n leerstelling, dit is meer van bietjie wysheid wat ek deel met elkeen wat die Here lief het, en ja, jy kan notas maak, kan bietjie luister wat die Here op my hart druk, en veral ons in die bediening spandeer ure en ure en ure se tyd op ons knieë, wat ons bid in elke kanaal hier buite, nie net vir onsself en ons gesinne, ons families en ons kinders en ons eggenote nie, maar ook vir ons leierskap van die land, ons land en die wêreld. En ja, die Here het ons allemaal bitterlik lief, wit, bruin en swart, man, vrou, kind in hierdie land en hierdie wêreld. God het ons geskape, en ja, ons moet altyd weet dat Satan is natuurlik in gees. Dit is ons grootste vyand volgens die woord en riglyn van Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, wat die Here hard en duidelik vir jou sê, jou vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig, en jy moet dit as Christen kind van God so kan hanteer. En sekere goed word soms op Christene se pad geplaas, die uitdagings van die lewe hier buite, maar het gaan oor hoe ons as kinders van God dit hanteer. Dit is wat belangrik is. 'N Beproewing se verdrukking sal daar altyd wees, en ons weet, Jesus Christus het ons hart en duidelik kom waarsku, die wêreld sal ons haat, want ons is nie meer deel van die wêreld nie, ons is anders, daar is 'n groot verskil tussen hemelse mense en aardse mense, definitief. Kom, ons kyk bietjie verder voort, wat die Here op my gehart gedruk het. Ek gaan 'n paar punte met julle deel, wat as dit by gebed kom, wat baie, baie belangrik is. Jy moet altyd hard en duidelik, dit hard en duidelik maak in die geestesrealm as jy bid, van watte God jy aanbid en dien. Verstaan jy, watte God aanbid jy? Hier's baie goeie hier buite, hier's baie valse gelowe en valse geeste, en wat hier buitekant in die geestesrealm, maar ons bid en aandien een God. En dit is wat baie belangrik, jy moet daai God kan identifiseer in jou gebed, dat die getuies van die hemel en die hel kan hoor van wat die God praat jy. Ons dien die God van Abraham, Isaac en Jakob. Hy is, ek is, koning van volke, van nasies, wat gister, vandag, môre altyd dieselfde is. Hy is die skepper van hemel en aarde volgens die titelaktes van die woord in die boek Genesis. Baie, baie belangrik. Nou,
altyd wat baie belangrik is, is wanneer jy genoeg tyd is om om die onsse Vader mee te begin. Verstaan jy? Want dit is hoe Jesus Christus ons kom leer. Dit is die grootste gebed in die hele wêreld en dit kom van geslagte af, kom dit saam met ons. En Jesus Christus, die Seun van God, die Messias, Immanuel, God by ons, het vir ons daai gebed kom leer. So baie belangrik. Begin altyd met jou gebed wat jy dit hardop uitspreek. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom, laat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in aller ewigheid. Amen. Verstaan jy, dit is 'n absolute groot wegspring, dit is 'n fondament van jou gebed, om jou fondament te bou van hier af voortoe, want dit is wat die Here ons kom leer het, om te bou op dit wat hy vir ons op die skrif. Verstaan jy, jy moet onthou, as jy jou wapenrusting sal alles aantrek, en in gees, as jy na jouself kyk, staan jy daar met jou swaard, jy het mos nou in gees jou wapenrusting aantrek, die helm van verlossing, borswapen van geregtigheid, op elke dag staan jy daar met jou swaard, en al wanneer hierdie swaard so maak, wat jy beklein die gees, is wanneer jy uit die Bybel uit quoteer. As jy uit die Bybel uit praat, dis wanneer daai swaard beweeg. Baie belangrik, dis kritieke inligting wat ek vandag vir julle gee, wat ek ook met julle deel, wat lekker is tydens jou gebed, en dis nie moeilik nie, ek bedoel, dit is iets wat jy baie maklik na die tafel toe kan bring. Nou, baie belangrik, Jesus Christus se koms, en Jesus Christus se geboorte en sy kruisiging en die kruis en die opstanding en die dood en opvaring na die hemel toe. Jesus Christus het ons weer teruggevat in die dae voor Saul as koning aangestel is of geroep is. Alright, hy is die enigste middelaar tussen jou en God, tussen ons en God, tussen my en God. Verstaan, daar's niemand wat in die plek kom tussen jou en God nie. Daar's een middelaar en sy naam is Jesus Christus. So Jesus Christus het ons weer teruggevat in die dae voor konings aangestel, voordat mense opgekyk het na leierfigure. Jesus het ons teruggevat. En ja, Jesus het wel in vlees opgestaan en opgevaar hemel toe, maar in gees is hy in en om ons, hy is altyd daar vir ons, en dis, daai verhouding is vir God baie belangrik, dat jy jou volle geloof, liefde, vertroue op die Here sal stel, in Jesus Christus se naam, en nie aan mense buitekant, die baie belangrik, ons wat ook geestelike leiers is, en wat die pad vir die Here, wat hierdie werk doen, wat geroep is vir die Here, ons is daar om te bou in jou lewe, en te ondersteun, en te bemoedig, en saam te bid ook vir jou saak, want die woord sers ene lei almal saam. Maar op die einde van die dag is die verhouding tussen jou en God verskriklik belangrik. God wil hy verhouding sien, hy wil dit hoor, hy wil sien hoe bid jy, hoe sit jy jou volle geloof vertrou in elke saak in jou lewe, maar ook baie belangrik, hoe vas jy en wat jy sê, Here, die hele wêreld kan om my in mekaar inval, ek in my huis sal die Here dien en ek stel my volle geloof op jou en op jou alleen, baie belangrik. Nou, iets wat verskriklik belangrik is vir die Here, wat die Here op my hart lê vandag om met julle te praat, wat na my luister, is bid skrif in jou gebede. Baie belangrik, bid altyd skrif in jou gebede, want as jy daar in jou swaard staan in gees, al wanneer jy, wanneer daai swaard beweeg, as jy uit die skrif uit dateer, uit, verstaan jy, ek gaan byvoorbeeld nou vir julle bewyse gee daarvan, soos, staan op al die beloftes van God se woord, baie belangrik, staaf en bevestig, of staaf en bekragtig jou gebede met skrif uit God se woord uit, soos by voorbeeld, verstaan jy, jy bid en jy vra vir die Here, Here, ek het U hulp nodig, die Bybel leer vir my, Here, waar kom my hulp vandaan, nou bid jy hardop vir die Here, verstaan jy, dan gaan jy, Here, ek quoteer die skrif, waar kom my hulp vandaan, dan Psalms 121, ek sla my oop na die berge, waar sal my hulp vandaan kom, U sê die woord, my hulp is van die Here wat hemel en aarde geskaap het, gemaak het, verstaan jy, hoe belangrik is dit, dat dit wat jy vra, dat jy dit staaf en bevestig met die woord, want dit is hoe jy jou weg in gees oopbreek. Nog 'n skrif, nog 'n fantastiese skrif wat die Here op my hart gedruk het, wat daarby uitkom, is die hulp
kom net van die Here af, baie baie belangrik. En ek, die woord wat die Here op my hart gelê het, wat jy ook kan in jou eie lewe neersit, is Psalms 3. Ek lees vir julle, dit is 'n klein Psalm, hoor hierso. 'N Psalm van Dawid toe hy vir sy seun Absalom gevlug het. So sien daai omstandighede in jou geestes oog. Hoor wat sê hy, hoor wat spreek hy. Hoop kom net van die Here af. Hoor hierdie Psalm, dis klein, dis baie klein. Ek lees dit vir julle. Ek het so baie vyande, Here. Baie kom in die opstand teen my. Ons sien dit hier buitekant as ons kyk na die politieke klimaat. As ons sien hoeveel vyandskap daar is tussen gesinne en families en vriende en vriendinne en self werkgewers en werknemers, tussen rasse en verskillende kulture hier buitekant. Hoor mooi, sit jouself in Dawid se skoene, luister mooi. Baie kom in opstand teen my. Jy's 'n kind van God, nou roep jy na die Here. Daar is talle wat van my sê. Van God kom daar vir hom geen hulp nie. Maar U Here beskerm my aan alle kante. U herstel my eer en aansien. As ek na die Here roep, antwoord hy my van sy heilige berg af. As ek gaan lê, slaap ek goed. Ek word ook weer wakker, want die Here sorg vir my. Ek is nie bang vir 10,000 mense wat van alle kante af op my toesak nie. Kom tog Here, help my, my God. U het nog altyd my vyande se mag verbreek. U het die aanval van die goddeloses afgeslaan. Hoop kom net van die Here af. U laat dit goed gaan met u volk of met u kind of die eenliggaam van Christus. Verstaan jy wat ek probeer sê? Hierdie psalm kan jy in jou eie lewe inbid. As jy sien dat jy aanslagte of dit nou jou gesondheid is, jou huwelik, jou kinders, jou familie, man, wat ook al jou omstandighede is, baie belangrik dat jy sal roep na die Here. Here, waar kom my hulp vandaan? My hulp kom van Here God wat hemel en aarde geskaap het. En hier staaf en bevestig hierdie Psalm 3 weer eens, hulp kom net van die Here af. En bring dit in jou situasie en as jy bid, as jy oor sekere goed bid, dit miskien moeilikheid by die werk of die besigheid te staf of finansieel gaan dit nie goed nie in jou gesondheid. Verstaan jy of in jou huwelik? Baie baie belangrik dat jy altyd skrif dateer met dit wat jy praat met die Here. Dis verskriklik vir God belangrik, baie baie belangrik. Kom ek gee nog 'n voorbeeld. Jy bid vir God se beskerming. Vertel jy nou ry jy werk toe of vanaand voor jy gaan slaap, bid jy vir die Here, jy vra vir God se beskerming. Ons weet hoe goddeloos hierdie wêreld is. Ons weet hoeveel geweld, haat en misdaad hier om ons is. En jy wil nie jou oë toemaak in die aande sonder God se seën en hand van beskerming oor jou nie. En dis hoekom jy altyd vra in gebed. Vertel die woord sê alles wat jy vra in die naam van Jesus, hy van jou hemelse Vader ontvang, vra en vir jou sal gegee word. Volharde gebed, moenie moedeloos raak nie. Vir alles wat jy vra in die naam van Jesus, hy van jou hemelse Vader ontvang. So baie belangrik, kom ek gee een voorbeeld. Vanaand as jy byvoorbeeld gaan slaap, as jy vir die Here, nou bid jy vir die Here, Here beskerm my, my man of my vrou, my kinders, my perseel, my huis, my diere. Here, wat U sê in die woord, ek vra en vir jou sal gegee word, so ek vra dat U my sal beskerm. Verstaan jy, sien dit in gees, hoe bid jy, hoe praat jy met die Here, en dan dateer jy die skrif, uit die woord uit, uit die woord, en dis altyd belangrik. Vader, die woord sê, soos byvoorbeeld Spreuke 3, vers 25 tot 26, moenie bang wees dat 'n ramp jou skielik sal oorval, dat die storm wat vir slegte mense bedoel is, jou sal tref nie, want die Here sal jou beskerm, hy sal sorg dat jy nie in 'n strik beland nie. Here, dankie vir daai belofte in die woord. Voor ek my oë toemaak, ek gaan vanaand lekker slaap. Here, nog 'n skrifwoord in die Bybel, Spreuke 19:23, wat U sê in die woord, wie die Here dien, sy lewe is veilig. So 'n mens slaap rustig, geen ramp sal optref nie. Here, dankie vir daai belofte. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Ek staan op die woord en dis hoekom ek bid in die skrif voor U voete plaas. Nog 'n fantastiese skrif, Here, Psalms 121 vers 3 tot 8, wat U hart en duidelik in die woord van God staaf en bevestig. Die Here beskerm my. Hy beskerm jou. Daar staan geskrywe, hy sal nie toelaat dat jy struikel nie. Hy wat jou beskerm, slaap nooit nie. Die beskermer van Israel slymer nie in nie en hy slaap nie.
Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare, van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie, en snag sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Here, baie dankie dat ek vanaand kan slaap. Ek weet jy sluimer nie in nie, en jy slaap en ek glo in dit wat ek glo. Baie baie belangrik. Here, daar's nog 'n skrifgie wat ek met jou wil deel. In Psalms 125:3 sê u wat die Here is die volgende oor ons grondgebied, oor my grondgebied, my perseel, my huis, my meentuis, my woonstel, my plaas, waar ek ook al bly, Here. Dankie vir die skrywer. Psalms 125:3 sê oor die grondgebied van 'n regverdige sal 'n goddelose nie die mag kry nie, sodat die regverdiges nie in misdaad verval nie. Here, baie dankie daarvoor. Maar baie baie belangrik, jy moet ook jou lewe reg hê met God. Jy moet met God 'n verhouding hê. Jy moet in gees in jou hart met God kan praat. Jy moet met hom 'n verhouding hê. Jy moet glo in dit wat jy glo. Verstaan jy? En dit is wat belangrik is. Ek sê altyd vir mense, jy glo in die Heilige Gees, kan jy die Heilige Gees sien? Jy kan nie die Heilige Gees sien nie. Nou net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Soos hy jou geestelik kan aanval, so kan hy jou natuurlik ook vleeslik deur mense aanval. En dit is hoekom Jesus Christus vir ons kom leer dat 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. So 'n persoon wat moor en verkrag en steel en verdruk en al hierdie tipe goeder wees binne hom, is Jesus binne hom of is Satan in hom? Satan is hom. Verstaan jy hoe die Here ons geleer onderskei? So baie baie belangrik dat jy jou lewe sal regkry en onder God sal sambreel, sy beskermingsvlek sal beweeg. En hoe doen jy dit? Deur die Bybel te gehoorsaam, deur gehoorsaam te wees en sy aangesig op te soek. Verstaan jy, soek allereers die koninkryk van God en die res natuurlik sal vir jou gegee word. Maar kom ons gaan verder aan die punte wat die Here op my hart kom druk het. Betoon altyd dankbaarheid in jou gebede dat God goed is vir jou. Jy weet, jy het 'n dak oor jou kop, jy kleer om aan te trek, jy het warm komberse, jy het kos in jou yskas, jy het 'n kar om te ry. Wat die Here ook al vir jou gee, betoon altyd dankbaarheid. As jy 'n dak oor die kop het, kleer om aan te trek, kos om te eet, verstaan jy, dis wat ons nodig het om 'n bestaan te maak, om 'n lewe te maak. Alles meer as dit is in elk geval net 'n bonus van God af. Nou, loof en prys God in goeie en in slegte tye, waar dit swaar gaan, waar dit moeilik gaan, loof en prys die Here in goeie en slegte tye. Sê dankie vir alles wat God in jou lewe vir jou doen. Gee aan hom al die lof en eer, soos byvoorbeeld die reën wat geval het. Ons sien hoe die Here bonatuurlik voorsien het reg rondom Suid-Afrika. In Suid-Afrika het ons die Here bonatuurlik ons geseën met reën. Wees dankbaar. Sê dankie. Jy weet, ons het baie kerke, baie geestelike leiers, baie Christenkinders van God het tot die Here gebid vir reën. Ons het gesien hoe vrek die diere van die droogte is. Ons het gesien hoe sukkel die boere met oeste. En ons weet dat water is lewe. Ek bedoel, ons riviere het begin droogloop, die damme het leeg geraak. En kyk wonderbaarlik wat het die Here vir ons kom doen. Ek was nou die dag was ek in die bosveld gewees. Ek het nog nooit in my hele lewe die bosveld gesien soos ek het gesien het nie. En daar's genoeg kos vir die diere. Die diere is vet, die damme is vol, die riviere loop en al die lof en eer kom die Here toe. Dis baie baie belangrik dat ons nie net altyd sal vra nie, maar ook sal dankie sê. Dis baie baie belangrik, dankbaar sal wees. Tyd is totaal en al in God se hande. Alright, God is nooit te laat, nooit te vroeg nie. God se tyd is altyd, altyd perfek. Daar staan geskrywe, my liewe broers en susters, luister mooi, Job 2 vers 9 en 10, dat ons vir God moet loof, eer en prys, goeie en slegte tye. Vertel, hier lees ek, kom ek lees wat in Job geskrywe staan, Job 2 vers 9 en 10. En sy vrou het vir hom gesê, bly jy nog steeds vroom, vervloek God en sterf. Toe sê hy vir haar, jy praat nou soos 'n vroumens sonder verstand. As ons die goeie van God aanvaar, moet ons nie ook die slegte aanvaar nie. Onder alles het Job met geen woord gesondig nie. So ja, die lewe, die woord sê die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie. So jy sal uitdagings hê. Jy sal beproewings en verdrukking deurgaan. Soms sal daar aanvalle van die bose op jou toegestaan word. Daar sal tydperke oor jou lewe kom wat moeilik gaan hier buite. Maar jy moet die Here kan loof, eer en prys in goeie en in slegte tye. Nog 'n skrywe wat die Here vir my gee is Prediker 7 vers 14. Daar staan geskrywe: wees bly op die dag van voorspoed. En as daar 'n dag van teëspoed kom, sien dit so:
soos die een het God ook die ander gegee, sodat die mens nie sal weet wat vir hom voorlê nie. Jy sien, hier sê die Here voorspoed en teespoed, jy sal dit kry, sodat ons nie sal weet wat vir ons voorlê nie. Vertel jy, dis hoekom dit belangrik is om, onthou ons, ons lewe op aarde is net tydelik, dit is nie vir ewig nie. Baie, baie belangrik, alles wat jy voor jou sien, is nie vir ewig nie, my liewe broer en suster, maar jy moet in goeie en slegte tye moet die Here aanbid en dien. Hy moet altyd op die troonstoel van jou hart sit en jou oë moet gefokus wees op Jesus Christus en op sy koninkryk. Volgens Kolossense 3 vers 2 tot 4, altyd jou oë daarop hou. Dis baie baie belangrik. Niks in hierdie wêreld hier om jou moet jou kan aftrek om hel toe te gaan nie. Verstaan, jy moet pas op, Satan grou baie gate. Soms span hy baie toue vir ons rondom ons om ons tot 'n val te bring. So baie, baie belangrik, wees altyd opreg soos duwe, versigtig as 'n slange, waaksaam teen hierdie bose aanvalle van die bose, of het geestelik na jou toe kom, of vleeslik, deur mense, deur familie, deur vriende, deur werkgewers, werknemers, deur kultuurgroepe, verskillende kultuurgroepe, leierskappe van die land, politieke partye, wees waaksaam en wakker, en sien die ware vyand, vir wie hy werklik is. Dit is vir die Here verskriklik belangrik. En dan baie, baie belangrik, gee absoluut geen eer en erkenning vir Satan en sy bose magte nie. My liewe broer en suster, Jesus Christus het klaar vir Satan aan die kruis oorwin. Alright, aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring, dit is klaar, die oorwinning is behaal, deurbraak is bewerkstellig. Alright, dit is vir my die grootste, die mooiste woord in die hele Bybel, want Jesus het 'n groot prys vir ieder en elk van ons betaal en hy het by die Satan afgesien. Vertel, hy het hom betaal en al verslaan aan die kruis. Satan het nie antwoorde vir dit gehad nie. En toe Jesus uitroep aan die kruis, dit is volbring. En iets waardevols wat Jesus geroep het aan die kruis. Here, vergewe almal, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Weet jy hoe ver moet jy gaan? Hoe diep in geloof en gees moet jy wees om mense wat jou geklap het en gespoeg het en jou gevloek het en gelaster het, jou klere van jou afgeskeer en geloot het, mense wat jou aan die kruis vasgespijker het en jou bespot het en spies in jou sy ingedruk het, weet jy hoe ver moet jy gaan om te sê, Here, vergewe al hierdie mense wat hulle weet nie wat hulle doen nie? Weet jy hoe het Jesus dit gesê? Want daai mense was geestelik blind en doof, en wie was binne hulle as jy kyk na die siel en geestes areas van hulle lewens? Satan. Verstaan jy, dit is Satan wat verantwoordelik was vir hierdie verwoede aanslag om vir Jesus Christus te stop, en nog steeds kon hy dit nie doen nie. Satan kon dit nie doen nie, en dis hoekom ons die koning van alle konings aanbid te dien. Dis hoekom Jesus die enigste deur wegbaarheid te lewe is vir ek en jou om hemel toe te gaan. En ons is Christen kinders van God, en ons is geseend om 'n naby verhouding met die Here te kan hê. As jy jou oë toemaak, as jy in direkte kontak met die Here, jy's direk gekoppel aan die grootste God wat hemel en aarde geskaap het. Dis 'n absolute eer en 'n voorreg. So ja, my liewe broer, suster, dit is volbring. Die woord sê, glo jy dat daar net een God is? Dit is reg. Die bose geeste ook, en hulle sidder van angst. Dit wat hulle doen, vertel jy, hulle wil nie hê ons moet opneem wat binnen ons harte is nie. Vertel jy moet altyd onthou dat dieselfde gees wat Jesus uit die dood het laat opstaan, daai selfde gees lewe binnen my en jou. En dit is magtig. Daar is nie geen limiet in die noordoos, suidwes, aan die perke van Godse krag binnen ons nie. Ons kan nie, maar God kan enigiets deur ons doen. Ons is tot alles in staat deur Jesus, deur God wat vir ons die krag gee. Ons is tot alles in staat. Baie, baie belangrik. Jesus gee ons die mag om op slange en skerpioene te trap. Jesus gee ons die mag om bose magte uit te dryf. Hier is so baie geestelike leiers, soveel dominees en pastore wat net glo aan die genade leerstelling. Ons moet nou maar net lewe, net glo in Jesus Christus en dan gaan ons hemel toe. My liewe broer en suster, Jesus sal ons nie die tipe mag gee om bose magte uit mense uit te dryf as ons dit nie nodig gehad het nie. En ja, is maar net 'n halwe waarheid. Mense is mislei en verlei deur valse leerstellings en leermeesters hier buite. Baie mense word mislei en verlei, en dit is nie dat hulle nie lief is vir die Here nie. Hulle is lief vir die Here, maar Satan maak hulle blind en doof, en ongelukkig het dit 'n absolute groot impak. Ek sê altyd, as een blinde aan 'n blinde lei, val twee in die gat. Want as ons onder die genade leerstelling beweeg, het ons nie meer Bybels nodig nie. Dan kan ek enige persoon sê, al wat jy hoef te doen is glo in Jesus Christus. Glo dat hy uit die hemel, deur die Vader in die hemel, het hom verwek deur die maagd Maria. Glo net dit, dan gaan jy hemel toe.
maar die woord maakt het hart en duidelijk. Daar moet bescheiden komen tussen licht en duisternis, leer en waarheid, tussen zonde en een heilige leven, tussen God en die antichrist. Daar moet bescheiden komen. Je kan niet God met zonde baag, je kan ook niet volhard in zonde en God haat zonde. Alright, baie, baie belangrijk. Maar ek het al baie daar oor gepraat. Die woord sê, onderwerp julle aan God, weerstaan Satan en hy sal van jou wegvlug. Je kan niet Satan weerstaan als je in zonde leven niet. Alright, in vleeslike taal praat ons van zonde, in geestelike taal praat ons van Satan en zijn bose macht. Dus hoe wil jij Satan weerstaan als jij deel is van die zonde, als jij in zonde leven? Vertel die woord sê Johannes 8:34, als jij in zonde leven, is jij een slaaf van die zonde. In geestelike taal, als jij een slaaf van Satan. So ja, mijn lieve broer en zuster, staan op vir Jesus, concentreer baie op sondeblindheid. Ek kom ook nou weer daarbij. Sondeblindheid en bevrijding is een kritieke stap in je verhouding met die Here, definitief. Maar kom ons gaan aan. Onderwerp julle aan God, weerstaan Satan en hy sal van jou wegvlug. Jy sien die Here hou van die type gebede, wat jy jou gesag, jou autoriteit opneem in Jesus Christus, saam met die kracht van die Heilige Geest wat binnen jou leven. Dis wanneer hy swaard swaard, help jy praat allerhande stories in jou gebede met God, maar jy laat nie die woord ook die praatwerk doen nie. Vertel die woord sê, is nie net van brood lewe, van elke woord wat in die mond van God kom. Die woord sê, moet die Here jou God op die proef stel nie. Die woord sê, moet die Here jou God aanbid en dien, om hom alleen dien. Vertel, jy moet die hele tyd die woord, die skrifte opbring, op die tafel sit. Vertel, jy moet dis wanneer hy swaard beweeg, dis vir die Here verskriklik, verskriklik belangrijk. Nou, Satan is baie slings en baie achterbaks. Luister mooi wat ek vir julle leer. Bid elke dag van jou leven, elke dag, bid dat die Here jou op die rechte tyd, op die rechte plek sal plaas, en dan, vertel jy, Denny Prins het dit vir my geleer, oom wat klaar die tydelike met die ewigheid verruim, maar hy het my geleer, elke oggend van jou leven, bid dat God beheer vat oor jou leven, en dat hy op die rechte tyd, op die rechte plek sal plaas, en Jesus Christus raam, jy gee aan God die volle gesag, autoriteit en toestemming oor jou siel, gees, vlees, verstand en hart, in Jesus Christus se kostbare naam. Dit is jou eie keuse as Christen kind van God, dis jou eie besluit, jou eie keuse. En wat sê dit? Die woord sê dit, die staafde met die woord, Spreuke 18:21 sê die woord, dat lewe en dood is in die mag van die tong. Ja, die wat lief is om te praat, sal die gevolge dra. Maar lewe en dood is in die mag van die tong. Verstaan jy? En as jy vir God bid, in jou gees, in jou hart, hardop bid, en sê, Here, die getuies van die hemel en die hel, hoor wat ek nou bid. Ek gee jou volle gesag autoriteit oor my lewe. Sit u my op die regte tyd, op die regte plek. Die Gees van God wat binne my lewe, stuur u my waar u my wil gebruik in Jesus Christus se naam. My liewe broer en suster, dit het 'n absolute groot impak in jou lewe as Christen kind van God. En die Here is in beheer. En dis wonderlik hoe die Here jou dan stuur. Ek sien dit in my eie lewe. Elke oggend van my lewe bid ek daai gebed. Dat ek vir die Here vra, Here, sit jy my op die regte tyd, op die regte plek. Absolute eer en voorreg met jou volle geloof nie te vertrou is in die Here en die Here alleen. En ek wil sê, my liewe broer en suster, God se perfekte wil. Luister baie, baie mooi wat ek vandag vir julle sê. As jy wil, maak vir jou koppie koffie of 'n koppie tee, of kry vir jou glas water of koor aan by mekaar, maar luister baie mooi wat ek vir jou sê. God se perfekte wil vir hierdie wêreld is klaar uitgelê. Klaar. Ons Vader weet hoe lyk dit môre. Hy weet hoe lyk dit oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar, oor 10 jaar. Ons weet nie wanneer Jesus Christus kom, maar hy weet hoe lyk die pad vorentoe tot die dag wat Jesus Christus weer afkom, waar die trompette blaas en Jesus Christus kom af. Jy wil, luister baie mooi, God se perfekte wil en pad te sla uitgelê. Jy, vertel, hy weet hoe lyk die dag van môre, hy weet hoe lyk het oor 'n maand, oor 'n jaar, hy weet wanneer Jesus Christus kom. Jy wil, jy wat vandag na my luister, jy wil in God se perfekte wil en weer beweeg. Bid elke dag dat God se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Nie jou wil nie, nie Satan se wil nie, niemand anders se wil nie, maar net dat God se perfekte wil in jou lewe sal geskied. Die woord sê, Spreuke 16:9, sê dit wat ek spreek, gaan ek met die woord staaf en bevestig. Spreuke 16:9, 'n mens beplan sy pad,
maar die Here bepaal hoe hy loop op die Here. En mens bepaal sy pad, maar God bepaal sy weë. Vertel jy kan jou pad hoe probeer beplan, God gaan jou weë. Die pad wat jy stap, en dit is wat lekker as jy jou volle gesag het tot die tyd. Vertel jy Romeine 12 vers 1 tot 5 sê die Here ons moet onsself as heilige offer vir God gee. God soek 100% offer van ons kant af. Vertel jy, ek sê altyd jy kan na vier stemme luister, jy kan na jouself luister. Jy kan na ander mense om jou luister, jy kan na Satan luister, jy kan na die Heilige Gees luister. Jy wil na die stem van die Heilige Gees luister. Jy wil op God se perfekte weë wandel. En daar waar jou stem vir die Here stille, wat jy nie met God in jou gees kan praat nie, is daar 'n probleem. Daar's definitief 'n probleem. Maar dan is die Bybel jou fondament terug in 'n kompas. Die Bybel sê vir jou wat is reg en verkeerd. Die Bybel leer vir jou wat sonde is. Moenie wegdwaal of afdwaal nie. Moet ook nie compromise aan God se. Moenie swaai en draai in God se woord nie. Lewe daai Bybel. Lewe hom. Wys vir mense hoe lyk Christus Jesus. Wys vir hulle as direkte verteenwoordiger. Verstaan jy wie binne jou lewe? Hou jou lampe vol, laat die lig skyn. Wees jy 'n voorbeeld vir die wêreld. Maak nie saak wat jou familie, jou kinders, maak nie saak wat jou vriende en vriendinne, jou ander werkgewers en werknemers doen. Maak nie saak wat die regering doen nie. Maak nie saak wat jou rasse kultuur doen of ander rasse. Jy doen wat die Bybel vir jou leer. Klaar, en of tot jy draai en swaai nie, want onthou ons is net vreemdelinge in hierdie wêreld. Vir ons om te lewe is Christus, om te sterf is ons wins. Filippense 1 vers 21. So baie baie belangrik, bid dat die Here elke dag dat jy in God se perfekte wil in jou lewe sal skiet. Baie baie belangrik. Nou bid dat die Here die woorde op jou tong sal hê elke oggend of elke oggend van jou lewe. Bid dat die Here die woorde op jou tong sal hê, dat hy jou gedagtes sal verhelder en dat hy die praatwerk deur jou sal doen deur die krag van die Heilige Gees wat binne jou lewe. Vertel, dit is baie baie belangrik, die woord sê, sien staaf en bevestig het weer met die woord, nou gaan hy swaar, in Johannes 4:4, staan daar, julle behoort aan God, liewe kinders, en het die vals profete klaar oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is, as die duivel wat in die wêreld is. Jy sien my liewe broer en suster, al is daar geestelike deure van sondes in jou lewe, of dit nou deur jou bloedlyn of deur jouself, deur jou eie sondige natuur kom, as jy jou hart vir die Here gee, as jy met jou mond bely, met jou hart glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, die Messias, Immanuel, God by ons, jy glo wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het, jy glo dat hy opgestaan, opgevaar het hemel toe, as jy dit met jou mond bely, met jou hart glo, het jy die ewige lewe en ontvang jy die Heilige Gees, baie baie belangrik, verstaan, maar jy wil siel, gees en vlees, wil jy in suiwerheid en heiligheid voor God staan, witter as sneeu gewas, en dit was sonde belydenis en bevryding kom, jy wil nie net vleeslik skoon gewas word, die vertaan jy, as jy in sonde lewe soos voor die wilse seks, maak jy jouself onrein, jy maak jouself vuil, wat doen jy, hoe gaan maak jy jouself skoon en vlees, jy gaan stort, jy gaan bad, maar volgens die woord van God, sê die Here, as jy dit wat jy met die mond bely, is God getrou en regverdig, hy sal jou sonde blys aanneem, hy sal jou vergewe en hy sal jou skoon was van alle ongeregtighede, 1 Johannes 1 vers 8 en 9, maar hoe maak jy jou gees skoon, want vir elke aksie in vlees, is daar 'n reaksie op jou siel en gees, verstaan jy, jy moet die geestelike aspek van jou geloof ook kan verstaan, van 'n siel en gees, ons allemaal het 'n siel, gees en vlees, so hoe maak jy die geestelike aspek van jou liggaam skoon, deur bevryding. Vertel jy so, daar's 'n groot verskil tussen sonneblyns en bevryding. Dis twee verskillende dinge. En jy wil dit graag. Jy wil in suiwerheid en heiligheid voor God staan, witter as sneeu gewas, alles tot lof en eer van God en sy koninkryk. Jy wil mos 'n goeie voorbeeld. Jy wil die lig vir die wêreld wees. Jy wil die sout van die aarde wees. Vertel jy, sout irriteer, sout brand, man. En dis wat belangrik is, dat jy in suiwerheid en heiligheid, dis waar sonneblyns en bevryding inkom. Baie baie belangrik. Maar kom ons gaan aan. Nog raad en wys, ek is al amper weer klaar, my liewe broers, dit is maar wat op my hart gedruk is in die laaste week of twee, om bietjie te gesels, heeltemal aan iets anders te verslag. Ek het al 'n leerstelling van gebed gemaak, maar hierdie was sekere punte wat die Here op my hart gelê het om vandag dit ook af te smeer aan julle, vir julle te gee. Jy kan dit vat, jy kan dit los, jy kan dit aflag, jy kan dit bespot, dis jou saak. Ek moet net gehoorsaam wees aan die opdragte wat ek ontvang, en dit wat ek verniet ontvang, het moet ek natuurlik kan verniet uitdeel. Vertel, dit is wat die Here van my verwag. Nou, weer eens, ek het nou net gepraat daarvan, sondebelydenis en bevryding is kritiek, dis baie, baie belangrik. My liewe broer en suster,
so goed as wat hulle probeer die genadeleerstelling laat lyk, dit werk nie in praktyk so nie. As jy kyk na die omstandighede, hoeveel kerke is binne Suid-Afrika onder wit, bruin en swart, en as jy vandag saam met my staan op tafel werk en jy kyk af op hierdie land, kan jy nie 'n verskil sien tussen hemelse mense en aardse mense nie. Hierdie land, mense is geestelik siek, kyk hoe boos is dit, kyk hoe val alles uit mekaar uit. Kyk in die omstandighede wat ons onsself heidiglik bevind, hier waar ek nou met julle praat, wat kerke toe is, wat ons nie behoorlik, ons mense kyk weg van mekaar, Christene kyk weg van mekaar. Dit is mos baie onpersoonlik, mense gaan dood in hospitale, mense gaan vir operasies, jy kan nie eers saam met hulle instap nie, dit is so onpersoonlik. My liewe broer en suster, ons het bederf geraak met die vryheid wat God vir ons gegee het. En verlede jaar, maart maand 2020, toe is die mat onder almal van ons voete uitgeruk. Daar is nie ene wat uitgesonder word nie. En dis hoekom ons moet partykeer na onsself begin kyk. En weet jy wat, as jy 'n volwaardige Christen is en jy sê vandag vir my Koert, ek is 'n kind van God en ek staan op vir geregtigheid en regverdigheid. Die eienskap van 'n goeie Christen is iemand wat sy hand kan opsteek, maak nie saak of hy 'n dominee, pastoor, leraar, priester of profeet, of net 'n pleinweg gewone Christen is hier buite nie, wat kan sê, weet jy wat, ek is geleer, ek het boeke en boeke, ek is 'n professor man, ek is 'n teoloog, ek het boeke en boeke, ek het Hebreeuse tale en Griekse tale gelees en geleer. Weet jy wat, die dag wanneer jy jou hand kan optrek, so jou vinger kan opsit en sê, weet jy wat, ek kan ook foute maak, weet jy wat, ek dink ek is perfect en ek is 100% in lyn volgens God se woord, het jy al ooit vir jouself vra, net miskien is ek verkeerd, miskien het ek nog nie daai volle dieptes van die woord ontvang nie, vertel jy wat God skil ons af soos sy eie, elke van ons wil, jy kry verskillende vlakke van geestelike dieptes, en dis hoekom ons is nie heel mekaar af te breek, en sleg te sê en te beskinder, ek breek geen kerk af nie, ek breek geen geestelike leier of profeet af nie, want Jesus Christus het sy rug nooit op niks en niemand gedraai, en ek beplan ook om jouself dit te doen nie, maar jy moet jou vinger kan opsteek en sê, weet jy wat, ek het ook foute, ek is ook nederig en sagmoedig en bereid om voete te, ek is bereid om my mond toe te maak en vir 'n slag te luister. Jy sien, dit is die probleem, dis hoekom ons Christene sit waar ons sit, dis hoekom daar soveel verskillende Christelike kerke is, ons het een God en een Bybel, kyk hoeveel verskillende kerke is hier buite, en almal het sy eie opinie oor die kerk, verstaan jy, as ek nie met jou saamstem, gaan maak ek nog 'n kerk oop, dis nie wat God wil hê nie. My liewe broers en susters, daar is 'n groot verskil, as jy luister na jouself, na ander, en jy luister nie na God nie, dit is tyd, die Christene moet mooi hoor wat ek vandag vir julle sê, elke wat aan my luister, dit is tyd dat ons monde hou, en laat die Heilige Gees begin die praatwerk doen, en hoe weet jy die woord wat na jou toe kom, kom van die Heilige Gees af, as dit wat jy ontvang, dit wat jy spreek, dit wat die Heere vir jou opdrag gee om te doen, as dit 100% in plek val, Amos 3:7 sê die Heer, hy doen niks, nie voor hy dit aan sy dienaars, sy profete, sy gesalfdes bekend gemaak het nie. En dit is baie, baie belang, baie mense hoor die naam van die Heer en almal praat, elke tweede, ek het nog nooit in my lewe gesien dat God met so baie mense praat nie. En die beste van alles, as jy hoor wat almal praat, dan moet jy dit mos ten minste kan staaf en bevestig met die stem van die Heilige Gees, want God se stem praat nie uit twee monde uit nie. En dit is daar waar die probleme is, dit is daar waar die rooi lig is, dit is daar waar ek totaal en al eerder terugstaan en net gehoorsaam wees aan die werk wat ek doen, as wat ek my oor aan almal uit, want ek al vandag vir julle sê, Satan is baie besig, baie, baie besig hier buite, hier is baie, baie ander geestelike manifestaties en leengeeste hier buite, en jy weet, jy praat met God, is binne jou gees, binne jou hart, nie by jou ore in nie, jy moet in gees vir God te vraag kan vraag, en in gees, wat jy die Here se stem kan hoor in jou hart, verstaan jy, toets die woord met die woord, baie belangrik, jy, ons kry ons opdragte van die Here af, in ons gees, in ons hart, ons toets dit, dan sit ons outomaties geloof in ons voete, en ons doen die werk, en ons sien die vrug en seën daarvoor, baie, baie belangrik, maar ja, sondebelydenis en bevryding is kritiek in die oog van die Here, God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige, ek gaan dit weer sê, luister mooi, God, ons God bo in die hemel, verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, hy verhoor die gebed van 'n regverdige, jy kan nie vandag vir my sê jy lewe in sonde, of jy nog nooit bevry van, jy het miskien al in sonde gelewe, soos voor die weekse seks, en toe gaan trou jy en jou man, of jy en jou vrou, en, maar jy het nog nooit bevry van, jy het klaar in sondes gelewe, jy is klaar vasgebind aan die ketting van Satan, jy sien Eva, het
as ons byvoorbeeld te voorbekafe het, een appel geëet aan die boom, en sy was klaar gebind aan die sonde, sy kon nog 500 appels eet, dit sou nie 'n verskil gemaak, want sy was klaar vasgetrek in die ketens van Satan. En dit is baie, baie belangrik, as jy hier na my luister, en jy lewe in sonde, of jy lewe 'n oneerlike lewe, daar is baie goed wat mense onderduins doen, wat ander mense nie weet van jou nie, en baie mense dien God met die mond, maar nie met die hart nie. Die Bybel het 'n mooi beskrywing daarvan, mense die uiterlike skyn van Christuskap, maar die krag van God ken hulle nie, maar baie lyk soos wit gepleisterde grafte. Buitekant is hulle skoon en wit, hulle is die grootste Christene, maar diep binne hulle, dis waar die doodsbene, dis waar die bose magte manifesteer, dis nou die siel en geestes afdeling van 'n persoon se lewe. En dit is baie, baie belangrik, my liewe broer en suster, jy kan nie in sonde vasgevang in ketangs en Satan het mure om jou en God gebind deur sondes. En jy verwag God met jou gebede voor. Jy kan nie in sonde lewe, skelm nie jou taxes betaal nie, skelm lewe, verkrag, molesteer, betast, pornografie kyk, en rondhoer, en moord pleeg, en al die goed, en verwag God met jou gebede voor. Dit gaan nie gebeur nie, hoor, ek kan jou sommer nou al sê, die Here is my getuie in die hemel, dit gaan nie gebeur nie, jy moet jou lewe in suiwerheid en heiligheid voor God kry. Dit is baie belangrik, jy kan God nooit met sonde behaag nie, God haat sonde, alright, pas op vir daai genade leerstelling, ek sê vandag vir julle, dis 'n leen uit die put van die hel uit, jy moet verstaan waar genade vandaan kom, waar kom die genade vandaan, en onthou Jesus Christus het vir daai vrou wat op oorspel betrap het, sê, gaan uit, en sondig nie weer nie, baie, baie belangrik, daar is 'n doel en 'n rede vir alles, my liewe broer en suster, nou baie, baie belangrik, vergifnis, as jy bid, my liewe broer en suster, jy kan met God al die mooiste praatjies in jou kamer of in jou war room of wat jy ook al het met God praat daar in jou kamer. As jy by jou hekke uitstap of by jou huis se deur uitstap, moet jy dit wat jy daar gepraat het kan uitleef. Jy moet God met mond en hart kan aanbid en dien en sy woord gehoorsaam. Die woord sê in Matteus 6 vers 14-15, as jy nie ander mense kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So wie het jou leed in jou lewe aangedoen? Is dit jou vrou? Is dit jou man? Is dit jou kinders? Is dit jou werkgewer of jou werknemers? Verstaan jy, is dit 'n politieke party of 'n ikoon of is dit 'n enig van 'n leier? Miskien 'n politieke leier. Verstaan jy, ek weet hoe hartlik is mense teen byvoorbeeld F.W. de Klerk of teen Nelson Mandela. Verstaan jy, teenoor mense wat die naaste aan ons hoor hoeveel keer hoe vriende en vriendinne mekaar indoen en hoe ouers en kinders mekaar seermaak. Die braai mense kan vergewe, hoeveel keer sê die woord? 70 mal 7. Ek kan onthou die dag, toe ek mense moes vergewe in my lewe, die dag toe ek tot bekering gekom het, moes ek die mense vergewe met mond en hart, en ek kan onthou, ek het vir daai mense gebel, en vir hulle sê, weet jy wat, of jy reg is en ek is verkeerd, of ek is verkeerd en jy is reg, ek wil jou vandag vergewe, onvoorwaardelik vergewe, selfs 70 maal 7 is die woord van God ons leer, en terwyl ek besig is, wil ek jou seën met die volle vrug van die Heilige Gees, my liewe broer en suster, jy moet dit help jy praat 'n klomp woorde met God, in die kamer, en as jy uitstap by jou hekke, by jou muur, of by jou deur uitstap, dan kan jy dit nie gaan uitleef nie, dit is baie, baie belangrik, want as jy dit nie kan doen nie, dan is jy hypocrite, as jy skynheilige, jy moet die woord kan gehoorsaam ten alle tye, dit is baie, baie belangrik, vergifnis met die hart, selfs 70, maar sê, maak die saak wat mense jou aandoen, die wit brein swart, kyk wat het Jesus, die voorbeeld wat hy ons gestel het, al die kruis voor hy dood is, dat hy sy vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie, alright, baie, baie belangrik, dan bid vir jou vyande, hoor wat ek vandag vir sê, in jou gebed, bid vir jou vyande, wie is jou vyande op die oomblik? Nee, kort, ek en my pa, of ek en my ma, of ek en my kinders kom nie oor die weg nie, of weet jy wat, ek en my baas, of ek en my, en hierdie werkgevers, ons kom nie oor die weg nie, wit, bruin en swart, ek en hierdie manne, ons kom nie oor die weg nie, verstaan jy, of ek en hierdie regering, of ander politieke leiers so goed, ons regering, ons presidente, ek kom nie lekker oor die weg met hulle nie, hoor wat ek vandag vir jou sê, dit help jy beklei in vlees nie, jou probleem is in gees, God het alles in almal geskape, ek sê altyd vir almal wat op my pad kom, het jy kinders, is jy 'n pa of 'n ma, het jy kinders, en sê hulle ja, sê ek, hoe lief is jy vir jou kinders, Koert, ek is baie lief vir my kinders, ek sal doodmaak vir my kinders, ek sal my kinders beskerm met alles wat ek in my het, en sê ek vir hulle, weet jy wat, so voel God, oor elke liewe persoon,
wat hy op aarde geskap het. Wit, bruin, swart, man, vrou, kind in die land en die wêreld. Jy sien, Jesus Christus het 'n ongelooflike groot prys kom betaal en hy die tafel vir almal kom gelyk maak. En 2 Petrus 3:9 sê die Here dat hy stel nie sy beloftes uit nie. Hy wil graag hê dat almal bekeer en dat niemand verlore gaan nie. Dis wat die woord van God ons leer. Alright. En dit is vir die Here is almal kosbaar en belangrik. En soos jy nie jou kinders wil weggooi nie, so wil God ook die eer van ons weggooi nie. Verstaan jy? Op die einde van die dag, ja, God het vir jou kinders gegee, maar dit bly God se kinders. Hy het eintlik daai kinders aan jou toevertrou sodat jy hulle God vreesend sal groot maak met 'n eerbiedige vrees, liefde en respek vir God en sy koninkryk. Jy sien alles is, jy moet alles in die groter prentjie sien. Nou hoe leer die woord jou? Bid vir jou vyand of dit jou kind is of dit jou pa, jou ma is of dit 'n ander kultuurgroep is, wit, bruin, swart of dit 'n politieke party leier. Ons sien hoeveel haat word opgehis, haat en wraak en leuns en onvergewensgesindheid. Ons sien hoeveel politieke leiers trap op ander mense om bo uit te kom wat angs en vrees saai hier buite. My liewe broer en suster, ons hoef dit nie kos te gee nie. Verstaan jy die woord sê, wat sê die woord vir ons? Doen wat die Gees Christus, die Jesus ons kom leer het. Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Gaan doen dit. Gaan doen wat Christus Jesus jou kom leer het. Bid elke dag van jou lewe in daai kanaal en maak nie saak wie jou seer maak nie. Want op die einde van die dag, daar waar ons mekaar beklei, wit, bruin en swart of dit familielid of vriende of 'n partyleier is, terwyl ons mekaar in vlees beklei, sit Satan daar bo in die hek en hy lag jou uit in gees. Dis wat hy doen. Want dit wat hy doen, hy stuur die probleme in gesinne en families en vriendekringe en in werksgeleenthede en parlemente, politieke leierskap in ons land, die hele politieke pot wat so gedryf word. Satan roer die pot van geweld wat hy wil hê. Daar moet dood en bloed en vernietiging kom. Moet hom nie gee wat hy wil hê nie. Dis wat hy wil hê. Verstaan jy moet die gees kan kyk, nie die vlees nie. Wat sê die woord? Jy moet jou vyande lief hê soos jouself. Jesus het dit gesê, doen dit. Verstaan jy? 'N Seën die wat jou vervloek, doen dit. En bid vir die wat jou vervolg, doen dit. Verstaan jy, moenie kwaad vir kwaad vergeld, moenie reg in eie hande neem nie. Spreek hulle vry, Here vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. Ek vergewe hulle, ek spreek hulle vry. Here, ek bid vir die val van die vyand in hulle lewens. Ek bid vir die val van die vyand in hulle lewens en dat hulle siele gered sal word in Jesus Christus se naam. Dankie Here. Dankie dat U altyd my gebede verhoor want die woord sê, U verhoor die gebed van 'n sondaar, U verhoor die gebed van 'n regverdige. Is dit nie kosbaar nie? Dit is ek is mal daaroor. En dit wat ek wil vandag vir julle sê, verstaan jy moet bid en jy moet deur God se oë na die wêreld kyk. Nie deur jou eie oë, jou tunnelvisie nie. Die goed wat jy voor sien is net tydelik, dis nie vir ewig nie. Jy moet deur God se oë kyk. Ons lewens bestaan op aarde is net tydelik. God kan jou vanaand vat, môre, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar. God weet wat sy doel en plan is vir jou lewe. Maar sorg elke dag dat jy reg is. Dis baie baie belangrik. Nou wil ek nog 'n punt, belangrike punt aan julle uitdra. Trek aan jou wapenrusting oggend en aand. Trek aan jou wapenrusting. Here, die helm van verlossing op my kop, borwapen van geregtigheid, die gordel van die waarheid om my heupe, skoene aan my voete om die evangelie van vrede te verkondig, skild van geloof aan die linkerhand, regte aan die tweesnyer swaard 3 keer skerper as ooit van tevore. Jy sien, jy moet dit vleeslik kan uitleef, maar jy moet dit ook geestelik kan aantrek, want die wapenrusting beskerm jou siel en gees. Verstaan jy? Maar dan moet jy dit kan uitleef. Verstaan jy, as jy die wapenrusting aantrek, help nie, jy trek die wapenrusting in die oggend aan, maar jy praat 'n klomp leuns by die werk nie. Verstaan jy, dit gaan nie werk nie. Jy moet dit ook kan uitleef. Maar die wapenrusting, omdat ons soldate is van God in die geestesriem, en wie is jou vyand? Satan en sy bose magte. Dis hoekom jy die wapenrusting ook fisies aantrek in jou gebed. Dis baie baie belangrik. Pleit ook die bloed van Jesus Christus oor jou elke oggend, elke aand en vra vir die engele van God om jou te bewaar en beskerm. Here, ek vra vir engele voor, links, regs, agter, bo en onder my wat oor my sal waak en beskerm teen enige bose aanvalle hier van buite af. Sagaria 2:5. Vra vir die Here homself die muur van vuur om jou te wees, jou te bewaar en te beskerm. Die woord sê, Sagaria 2:5, God is self die muur van vuur om Jerusalem. Bid dat die Here ook die muur van vuur om jou eie lewe sal wees. Dit is kritiek, dit is baie, baie belangrik. Ek het nou daag 'n persoon gekry wat vir my gesê het, man, luister, as ek een keer dit aangetrek het, hoef ek dit nie elke oggend of elke aand aan te trek. Ek hoef dit nie elke dag die wapenrusting aan te trek nie. Jy sê ek vir hulle, okay, die Here het my kom leer. Elke dag as jy jou oë oopmaak, as jy deel van 'n nuwe skepingsdag van die Here. Verstaan jy, God skep nou nog, môre is nog 'n skepingsdag. En weet jy wat, as dit nie nodig is, al wat jy doen, jy bekragtig en bevestig net, jy trek daai wapenrusting aan. Verstaan jy, as jy
As jy so wil redeneer, dan wil ek vir jou sê, hoekom elke keer as jy opstaan, groet jy jou man en jou vrou en jou kinders? Goeiemôre, hoe het jy geslaap? Goeiemôre my kind, goeiemôre my vrou, my man. Jy doen dit elke oggend. Verstaan jy, as ek reg of verkeerd? Vanaand as almal slaap, lekker slaap, sien mekaar môre as dit die Here se wil is. Verstaan jy? Nou, soos jy elke oggend, jy sê ek mos nie maandag goeiemôre en dan doen jy dit nie weer vir 'n week nie. Verstaan jy wat ek probeer? Jy staaf en bevestig, jy bekragtig net jou geloof elke oggend in gebed. Sê Here, ek trek my wapenrusting aan in gebed. Die Satan moet weet, hy's aangetrek. Ek staaf en bevestig dit. En natuurlik, as jy in die dieper geestelike vlakke beweeg ten minste een keer 'n week, dan trek ons die ou wapenrusting uit in geloof en ons trek weer nuwe wapens en ons plei die bloed van Jesus. Maar dis alles deel van die mense wat my ken wat al by my bevryding ontvang het, weet hoe is hulle geleer. Juist omdat ons elke dag 'n groot geestelike oorlog is. En ja, dit is diep. Hierdie goed het die Here my altyd geleer of my kom leer en dis vir my altyd 'n absolute groot eer en voorreg om saam met hom hierdie pad te kan stap. Absolute eer en voorreg. Nou, die Bybel is jou fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te kan behaal. Baie baie belangrik. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Die Bybel moet jy gehoorsaam met alles wat in jou is. Want as jy nie die Bybel glo nie, jy gehoorsaam nie die Bybel nie, dan dien jy 'n ander god. Verstaan jy? Dit is baie belangrik. Die duiwel, die sonde, sondige natuur hier buitekant is alles teen die Bybel. Die Here sê jy mag nie voor die huwelikse seks hê nie. Die wêreld sê jy mag maar. Die woord sê, die Bybel sê jy mag nie homoseksualiteit beoefen nie. Die wêreld sê jy mag maar. Verstaan jy? Die woord sê jy mag nie saam met diere seks hê nie. Die wêreld sê jy mag maar. Die woord sê jy mag nie steel nie. Die wêreld sê jy mag maar. Verstaan jy? Die woord sê jy mag nie moord nie, mag nie verkrag nie. Die wêreld sê jy mag maar. Verstaan jy hoe? Dit is alles in teenstelling van waarheid en leuen. En dis hoekom as jy wil hemel toe gaan, dit is jou saak wat jy doen. Die pad na die hemel toe is dun en smal, maar die pad na die hel toe is breed en groot en baie mense gaan daarin. As jy vanaf vir my sê, Kurt, ek wil baie graag hemel toe gaan, dan moet jy daai Bybel met alles in jou lewe gehoorsaam. As God vir jou sê, heilig my Sabbatdag, doen dit. Die wêreld sê, nee man, werk 8-9 dae week, maak geld, maak zak, maak geld, nee, jou God. Respekteer die Here. As jy die Here respekteer vir daai dag, sal hy jou dubbelvoudig seën in daai week. Hoor wat ek vandag vir jou sê. God weet jy kan op 'n Sabbatdag gaan besigheid doen in restaurante en allerlei gaskunstenaars en sangkunstenaars ondersteun. Hy weet jy kan tot sport gaan kyk, jy kan tot dobbel. As jy daai dag omdraai en sê Here, daai dag respekteer ek jou omdat ek lief is vir jou. En al offer ek een dag op met my besigheid, weet ek in die week sal U vir my sorg, jy sal my bewaar en beskerm. Wat help dit jy kry die hele wêreld as wins en jy verloor jou siel? Jy werk miskien 7, 8, 9 dae 'n week, maar jy doen dit sonder die beskerming van God. Môre oormôre storm mense jou in en skiet jou dood binne jou winkels. Wat het al daai opoffering, al daai geld jaag jou gevat nêrens? Vertel jy dag wanneer jy op jou sterfbed lê, sal jy besef hoe stupid jy was. Sorg dat jy die Bybel gehoorsaam. Moenie compromise aan God se woord. Dit is God se woord wat vir jou sê, heilig jou Sabbatdag. Nie Kurt Jordanius, die Bybel wat dit vir jou sê. Nou baie baie belangrik, maak ook tyd as jy klaar gebid het om stil te raak in jou hart. Stil. Gee 5 minute, raak dit stil en luister na die stem van die Heilige Gees. Vertel jy raak rustig binne jou gees, luister as daai stem van die Here oop is, hy met die Here kan praat, met die Here kan kommunikeer. Baie mense sê vir my, Kurt, ek sukkel om te onderskei. Ek is onseker oor my gedagtes. Nou antwoord ek myself. Dan sê ek vir hulle, ek gaan vir julle eintlik behalwe 'n simpel voorbeeld gee, hoe het ek geleer om dit te doen en hoe leer ek mense hier buite en dit werk. Dit werk. Dit is ongelooflik hoe dit werk. Maar wat ek vir mense leer, as jy nie seker is of jy reg onderskei nie, is in gees hier waar jy stil raak. In gees raak jy stil. In gees vra jy vir God 'n vraag. Sien in jou gees hoe staan jy en jy vra, jy sien vir God op die troonstoel sit met Jesus aan sy regterhand. Sien dit in jou gees. En hoe vra jy in gees vir God 'n vraag en in gees hoe antwoord God jou? Verstaan jy, as jy sien die Here antwoord jou, gaan jy daai onderskeiding bring. Maar as jy sien dat die Here stil staan daar, niemand praat met jou nie, dan gaan jy daai onderskeiding. Jy sal vra, dan kry jy nie antwoord nie. Verstaan jy, maar as jy kyk na die Vader en jy sien hoe die Here terugpraat met jou, gaan jy daai onderskeiding in jou gees en jou hart dadelik ervaar. Baie mense sê dis 'n gedagte, baie mense sê dis 'n stem. Dat ek vandag vir jou sê, jy sal dadelik onderskei as jy in gees kyk. Dit is 'n simpel voorbeeld. Ek kan vir jou sê baie mense het op so 'n manier geleer en van daar af gegroei en van daar af
Excuse toch, is hulle wit warm vir die koninkryk van God. Oral waar hulle beweeg of hulle na 'n shopping mall toe gaan, vir hulle kos koop, waar hulle self bevind, kan hulle in hulle gees, in hulle hart met God praat, want hulle het geleer om te onderskei. Baie baie belangrik, as jy in gees vra en jy kry nie daai antwoord van die Here af terug, jy moet jy weet daar's 'n probleem definitief. Onthou my skape sal die herder se stem kan hoor. Nou wat ek probeer sê hierdeur, jy moet stil raak. Raak jy vir 5 minute of 10 minute net stil. En jy luister wat om jou gaan, jy luister wat hier binne jou hart aangaan. En altyd belangrik, toets die woord met die woord. Onthou, Satan kan ook gedagtes, hy kan ook woord in jou hart in plaas, verstaan jy? En dis hoekom altyd om seker te maak, Here, kom dit van jou af, ja of nee? Baie, baie belangrik. Al die onderskeiding leer ek natuurlik vir almal wat op my pad kom, wat ek bedien en berading gedoen het. Ek is amper klaar, my liewe broer en suster. Praat al jou geheime, luister mooi, ek is altyd amper klaar. Maak 'n nota hiervan. Al jou geheime, luister baie baie mooi. Praat al jou geheime, alles wat privaat is, wat niks met Koert, wat niks met Satan, wat niks met enige persoon hier buite uit te waai nie. Enige geheime wat persoonlik is tussen jou en God, wat geheim is, wat absoluut met niks en niemand hier buite uit te waai nie. Bid met die Here, praat met die Here in jou gees en jou hart daarvoor. Dis belangrik. Onthou as jy dit uit jou mond uitspreek, is dit in die geestesriem, in lewe en dood is in die mag van die tong. So alles wat privaat is, wat geheim is, wat niks met enige persoon te doen het hier buite nie, praat jy in jou gees en jou hart met die Here. Dis verskriklik belangrik. Dis kritieke inligting wat ek vir julle gee. Want daarso, dit is waar jy 'n verhouding met God bou, binne jou gees en jou hart, wat jy met God praat oor dit wat in jou hart omgaan. Verstaan jy, baie baie belangrik. Jy moet dit nie uit jou mond uit praat nie. Lewe en dood is in die mag van die tong. Baie baie belangrik. Nou moet ook nie al jou emosies uitspreek nie, want dadelik weet Satan wat in jou kop aangaan. Verstaan jy, as jy nou, kom ek gee vir jou voorbeeld, 'n hond wat dag en nag blaf langs jou. Vertel jy wys later, partykeer is dit 'n beproewing vir drukking, dit klink snaaks, maar partykeer kan Satan jou in daai kanale aanval. En daar waar jy jou emosie wys of dit uitspreek, kry Satan, hy sien wat in jou kop aangaan en hy kry lekker en hy gaan jou bly uittart in daai kanale. Baie baie belangrik. Hy gaan die situasie uitbuit tot voordeel van sy koninkryk. Nou, die Satan gaan jou dan bly aanval in op daardie gebied waar hy weet jy swak is, waar jy dit verloor. As jy sien, ja nee, luister, kyk hoe kwaad word hy oor hierdie hond wat blaf, gaan hy jou bly konstant aanval. Waar as jy jou emosie inhou, nee, ek sê nie vir ewig nie, maar as jy jou emosie inhou en jy praat nie baie nie, dan weet Satan nie wat in jou hart aangaan nie. Soos byvoorbeeld enige emosie, soos irritasie, vrees, haat, rassehaat, bitterheid, onvergewensgesindheid. Verstaan jy, hou daai emosie binnekant jou, praat met die Here daarvoor, moenie vir Satan. Verstaan jy, hy sit hier langs ons, hy's hier om ons geestelik en hy kyk wat in jou hart aangaan. Hy weet nie wat binne jou hart aangaan, wat binne jou kop aangaan as jy dit nie by jou mond uitspreek nie. Verstaan jy, so leer om jou emosies, jou geheime, jou persoonlike inligting vir jouself te hou. Maar as jy bid vir jou familie en jou kinders en jou vrou en jou werk, jou besigheid, jou land, jou leierskap van die land, vir jou vyande, vir jou, verstaan jy, wat jy mense vergewe, vir jou medebroers en susters, jou kerke, jou Christelike geestelike leiers, vir God en sy koninkryk, dan bid jy hardop. Maar wat privaat is, is binne jou hart. Alright, wat jy nie hier uitspreek, jy baie baie belangrik. Dan ek is amper klaar. Soms gee die Here, hierdie is verskriklik belangrik. Selfs die Here dit het vir my gegee onder my voorbereiding vir hierdie voice note is, soms gee die Here vir jou 'n talent. Soms maak hy jou 'n baie populêr, soos byvoorbeeld jy word 'n groot sanger, 'n groot sangkunstenaar of jy doen verskriklik goed in rugby, jy het 'n talent in rugby kry of 'n atleet byvoorbeeld. Verstaan jy? God maak jou populêr hier buitekant. Jy begin mag kry, jy begin uitstaan bo ander mense. Partykeer daar's baie van ons onder ons wat daai voorreg ontvang uit te staan vir die gewone mense buite. God, dit gaan maar net oor sommige mense het meer talente gekry en baie mense het daai talente wat hulle kan uitleef. Verstaan jy, maar juis as God jou so oprig, wat hy jou groot sanger maak of hy maak jou groot rugbyster of 'n groot atleet of 'n groot cricketster, wat ek vandag vir sê, God gee aan elkeen, elkeen van ons 'n besondere talent of doel op aarde. Jy moet God ten alle tye kan verheerlik. My liewe broer en suster, en om vertel jy moet God
ten alle tye kan verheerlik en 'n positiewe verskil in jou gemeenskap maak. Nis wat jy is, luister baie baie mooi, maak nie saak wie jy is nie. Nis wat jy is of wat jy sê of vertel wat jy is of wat jy sê of wat jy doen is uit jouself uit. Dis alles net genade van bo af. En ek sê vandag vir jou, jy moet dit waardeer. Pas op vir hoogmoedigheid. God haat hoogmoedigheid. Jy kan dit gaan lees in Spreuke 6. God haat hoogmoedigheid. As jy uitstaan in enige talent of enige of maak nie saak wat jy is nie, jy staan uit bo mense, gebruik dit tot voordeel van God se koninkryk. Moenie dat die wêreld jou stil maak nie. Want mense weet dat dit wat ek is, is alles deur die genade van bo af. Ek vat geen erkenning vir myself nie. Dis die Here wat my gemaak het waar ek is. En ek is nie skaam om my hande uit te steek en te sê ek glo aan Jesus Christus. Ek glo aan my geloof. Ek staan op en ek is nie bang sodat mense dit kan sien nie. Jy moet nie skaam wees. Verstaan jy om Jesus te vertoon uit jou lewe uit of te praat van Jesus Christus? Want daar sê die Vader in sy woord, sal hy ook skaam wees vir jou. Hy sal skaam wees vir jou. Dis wat die woord van God ons leer. Dis wat ek vandag vir jou sê, as jy uitstaan, as God jou op enige vlak of 'n manier laat uitstaan bo ander mense, wees altyd nederig, sagmoedig, bereid om voete te was, en dat die wêreld om jou, of dit nou kinders is, of dit jong mense is, of dit ou mense is, weet dat dit wat jy is, is alles net genade van God af, van bo af, baie, baie belangrik, baie, baie belangrik, partyke rig die Here jou op, om te kyk hoe jy dit hanteer, baie, baie belangrik, en as jy te hoog daar in die wolke by sweef, gaan hy jou aarde toe bring. Baie, baie belangrik. Dis hoe die Here werk. Want op die einde van die dag, as jy daar bo sweef, is jy jou eie God, en raak jy 'n probleem vir jouself, en God se siel, vir God is jou siel belangrik. Jy sien, hoogmoedigheid, Satan is uit die hemel uitgegooi, of gewerp deur hoogmoedigheid. Hy het in opstand en hoogmoed teenoor Vader gekom, hy wou nie onder God se gesag knie buig nie. Verstaan jy, hy het gedink hy is beter as God, en Vader het hom uit die hemel uitgewerp. Daar's nie plek vir mense wat trots is, wat die eie ek vir afgod en 'n koninkryk kry onder me myself en I bou nie. Vir God, jy moet onder sy gesag kan knie by. As jy jouself nie kan verloon nie, sê die woord, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Daar's niks verkeerd om uit te staan en talente uit te leef hier buite, maar sorg dat die wêreld om jou sien en weet dat Jesus Christus jou Vader, jou koning is. Jy is nie bang om dit te praat en dit uit te leef nie. Verstaan, jy staan uit, maak 'n positiewe verskil in jou gemeenskap. Mense het nog, wat, jy weet, dit wonderlik hoe die Here my gelei het in hierdie situasie, dat jy weet, ek kyk jou die dag 'n boodskap, 'n leerstelling van oom Derry Prins, wat hy sê in daai leerstelling, dat mense het nog altyd die slegte keuses gemaak. Vertel jy, hulle kies die slegte bo die goeie. Nou, die mens maak vandag nog slegte keuses en besluite, soos byvoorbeeld om vir die anti-Christ regerings te stem, wat alle wat sleg is goed praat en goedkeur, om by mense in te pas. Hulle gaan verantwoordelike, vertel jy, hulle gaan, wat belangrik is, as ons kyk byvoorbeeld, die voorbeeld wat om die prins aan ons geopenbaar het, is die verskil tussen Barabbas en Jesus Christus, wat die mense wat daai tyd, Jesus was 'n goeie persoon, hulle kon nooit reg te kry om hom te kruisig nie, en daardie mense al die slegte keuse en besluit gemaak om die slegte te kies bo die goeie. En vandag sien ons dit in ons eie land, in ons eie lewens, hoe mense slegte regerings kies, anti-Christ regering, wat die hemelse God gelykstel met aardse gode, wat allerhande sonde soos abortie, wat moord is, goed praat en goed keer, wat alles wat sleg is in die oog van die Here, wat sonde is in die oog van die Here, goed praat hier buite. En ek kan vandag vir jou sê, vandag kan jy die gemaklikste keuse vat en alles kies wat lekker is in die lewe, maar iewerste along the line, gaan daai mense moet verantwoordelikheid vat vir hulle keuses en besluite, want die wêreld is goddeloos, die wêreld lewe baie ver van die Here af, en jy kan 'n persoon wees wat stroom af, saam met die hele klomp mense stroom afswem, of jy kan iemand wees wat teen die stroom opswem en sê, weet jy wat, ek gaan nie in die vloei van die wêreld beweeg nie, ek wil God gehoorsaam, ek wil aan hom getrou gehoorsaam wees, en dis partykeer 'n baie harde pad,
Maar ja, mense gaan op die einde van die dag, hulle maak vandag nog baie swak keuses en besluite en hulle gaan verantwoordelikheid moet vat af voor. En dis wat ons sien wat hier buite gebeur. Ons land is onder 'n absolute groot geweldige donker wolk en Satan het soveel regte, geestelike regte oor ons land en ons mense en ons land, ons mense is geestelik siek hier buite. Ons sien hoe alles uit mekaar het val, hoe alles besteel word, verbrand word en vernietig word. Ons sien al die korrupsie. My liewe broer en suster, mag die Heer ons allemaal genadig wees, en ja, solank allemaal net weet wat jy saai, saai jy maai op die einde van die dag, definitief, as jy die lekker van die lewe wil kies, is dit jou keuse natuurlik, maar jy gaan verantwoordelikheid moet vat af voor, die Bybel waarskei ons hart en duidelik daarvan. Dan ter afsluiting, wil ek graag bid, ek is klaar met jou broer en sister, ek word ter afsluiting, wil ek graag bid, vir elke broer en sister in die Heer Jesus Christus, ek wil vir julle dankie sê vir die voorreg om bietjie net hierdie woord en dit wat die Heere vandag op my hart geleed met julle te kan deel. Aan die Heere kom al die lof en eer toe. En ek dank die Heere vir elke voice note wat ek maak, elke skrifgedeelte wat ek doen. Ek prys die Heere daarvoor. Dit is vir my absolute eer en voorreg en net dankie daarvoor. Dankie vir die tyd wat ons met mekaar kan spandeer. Dit is so kostbaar en belangrik. Ons maak oogies toe en ons bid vir die Heere. Dan sluit ons af. Vader, ek kom vandag in Jesus Christus se naam. Dankie Here vir die absolute voorreg om U te aanbid en dien en vir U liefde kan wees. Here, dankie vir die absolute voorreg om U naam aan te roep. Vader, U woord sê alles wat ek vra in die naam van Jesus sal ek van my hemelse Vader ontvang. Ek vra nou in Jesus Christus se naam vir 'n laar engele om elke broer en suster in die Here Jesus Christus wat deel vorm van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God, soos wat ek dit noem, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, U leer ons in die woord, die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die nees nie, die woord sê in 1 Korintiërs 12 26, as een dit lei, lei ons allemaal saam, Here, U het ons kom leer, dat die Jood, die nie Jood glad nie meer voor is nie, maak nie saak of jy in Israel bly nie, maak nie saak of jy in Nieu-Seeland, Australië, Engeland, Amerika of Suid-Afrika bly nie, maak nie saak of jy wit, bruin of swart is nie, maak nie saak of jy man, vrou, vir kind is nie, maak nie saak of jy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat nie, as jy met jou mond bely, met jou hart glo, dat Jesus die Seun van God is, die Christus, die Messias, Immanuel, God by ons, het jy die ewige lewe. Matteus 12 vers 46 tot 50 sê die woord, wees Jesus sy moeder, wees sy broers, wees sy susters, almal wat die wil van God doen. Vader, ek bid vir 'n laar engele rondom elke boetie en sissie van my in die Here Jesus Christus wat deel vorm van daai een liggaam van Christus, wat hulle sal behoed, bewaar en beskerm teen enige negativiteit, dood of vervloeking wat Satan oor hulle uitspreek. En Vader, daar waar Satan sy soldate uitstuur om hulle aan te val, of het geestelik is of vleeslik is, pleit ek by U dat die engele van God daai boosheid sal identifiseer vir wie hulle ook al is, waar hulle ook al aanval, noord, oos, suid, wes, pleit ek dat die engele van God daai boosheid sal teenstaan en weerstaan en volgens U perfekte wil het hy nie net sal verdryf nie, Here, maar totaal en al met vervloekings en al tot 'n val sal bring. Ek bid dit in Jesus Christus naam, Sagaria 2 vers 5, sê die woord, U is self die muur van vuur om Jerusalem. En ek bid vandag, Here, as dit U wil is, my Vader, dat U self die muur van vuur om die een liggaam van Christus sal wees. Seën hulle, bless hulle, versterk hulle, maak hulle paai, hulle weer gelyk, alles tot lof en eer van U koninkryk. In Jesus Christus se kosbare naam, dankie my Vader, dankie Here, dat U altyd, altyd my gebede verhoor. Die woord sê, U verhoor die gebed van 'n sondaar nie. U verhoor die gebed van 'n regverdige en ek prys U naam. As ek vra vir 'n brood, sal U my nie 'n klip gee nie. As ek vra vir 'n vis, sal U my nie 'n slang gee nie. As ek vra vir 'n eier, sal U my nie 'n skerp hier gee nie. Hoekom, Here? Want ons is koningskinders. U maak van ons die kop en die sterte. U sit ons bo en onder. U stel ons eerste en die laaste. U laat ons uitleen en nooit hoef te leen, omdat U wat God is en beheer is van ons lewe. Ek prys U. Ek is so dankbaar in my hart. So lief vir U, Here. Dankie vir die voorreg om ander te kan bedien. Van dit wat uit my hart uit borrel, ek prys U naam, mag U verheerlik word, rig hulle op, Here, sit kroon op hulle koppe, maak hulle diensbaar en bruikbaar vir U koninkryk, as direkte verteenwoordigers, help hulle om hulle lampe vol te maak, die lig laat skyn, aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite, ek bid dit vandag alles in Jesus Christus naam, dankie vir U liefde, die woord sê U is ryk aan barmhartigheid, grote genade, niks maar niks, kan van die liefde van God skyn nie, ek prys U daarvoor, dankie vir U wonderlike woord, U kragtige woord,
verheerlik Uself op aarde deur U seuns en dogters op aarde, deur die krag van die Heilige Gees wat binne ons lewe. Maar mag ons U verheerlik deur ons geloof en gehoorsaamheid in die woord. Ek dank en eer U en prys U in Jesus Christus se naam. Amen. Dankie broers en susters, ons praat weer. Amen.